Ons stryd is nie teen vlees nie, maar teen magte in die lug. God gee sy wapenrusting, dat die vyand weg sal vlug. Van die krag in sy disippels, met die wapenrusting aan, en gewapen met die waarheid, teen die bose kan bly staan. Ons dra die gordel van waarheid en die harnas van vryspraak en die skoene van bereidheid om die boodskap uit te dra. Ons dra as helden verlossing en die woord van God as swaard en vir altyd die geloofsvlug totdat Jesus ons kom haal. Vind jou krag net in die Here, vra dit van hom dag na dag, en doen dit alles bid, deur die Gees van God tot krag. Wees waaksaam, bid gedurig, trek jou wapenrusting aan, sodat jy soldaat vir Christus na verlorenes kan gaan. Ons dra die gordel van waarheid en die harnas van vryspraak en die skoene van bereidheid om die boodskap uit te dra. Ons dra as helden verlossing en die woord van God as swaard en vir altyd die geloofsvlug totdat Jesus ons kom haal. Ons dra die gordel van waarheid en die harnas van vryspraak en die skoene van bereidheid om die boodskap uit te dra. Ons dra as helden verlossing en die woord van God as swaard en vir altyd die geloofsvlug totdat Jesus ons kom haal. Ons dra die gordel van waarheid en die harnas van vryspraak en die skoene van bereidheid om die boodskap uit te dra. Ons dra as helden verlossing en die woord van God as swaard en vir altyd die geloofsvlug totdat